Onthou jy dit? Ons het jou huis geleen, ek en Schuster, want ons moes 'n skets doen. Ek moes Schuster speel wat 'n Rus was. En Schuster moes Steve Hofmeyr speel wat 'n takhar was, wat baie maklik is. En niemand mag dit weet. En niemand mag geweet het nie, en ons het in jou huis geoefen. Ek onthou En die aand toe kom laai hulle ons op in 'n limo en ons ry na die FHK party toe, daar's 15.000 mense. En almal dink daar's 'n Rus wat kom sing. En ek klim uit met 'n baard en 'n opgeboude neus en Larika Ralph kom na my toe en sê vir my, "Welcome to South Africa." En ek het soos, maar ek noem dit nou omdat ons is nou, ek dink min of meer die eerste keer waar ek nou te doen gekry het. Ja, is so. Alhoewel ek vir jou geweet het lank voor dit. Is hierdie goed waar wat ek gesê het? Hulle sê vir my die blikkeel, jy kan drink tee op -4 sekondes, warm tee. Honeymoon in 'n tent. Wat is sleg klink nie? Nee, dit was lekker in En die Botswana. pruik, vertel my van die pruik. Weet almal van die pruik? Dit klink my die wêreld weet nou al. Nee, nog nie. Nee, alright, maar voel net hier. O, okay, Trek, dis nie 'n pruik nie. trek is hard. Dis nie 'n pruik. Dis regte. Ja, die mense het dit nou gesê. Regte. Nee, Junie maand verjaar was ons Drakensberge toe, ons het tyd deel. En toe gaan stap ons nou die dag. En toe ek nou terugkom, toe is dit verskriklik warm. Jy weet het, en toe begin ek nou uittrek, want dit is geweldig warm. En ek trek nou die toppie uit en ek trek die tekkies uit en ek trek die kouse uit. En hoekom ek met 'n pruik gaan stap het, verstaan ek nou nog nie, maar ek gooi hom af en daar lê hy nou. En ek gaan stort en ek hoor hier onder is 'n groot doenigheid en ek neem aan dis die mense wat kom skoonmaak. En ek stap later onder toe en ek sien maar wat gaan met die kinders aan? Is net piesangskille wat jy sien lê. Die deur is nou hier so oop en daar's 'n venster. En my oog vang 'n beweging buite die venster. En daar sit 'n aapie in die boom met 'n appel, net so 'n reuse appel. En ek sien ja, hier is van die appels weg. En die ander een sit met 'n piesang, een sit met 'n stuk beskuit en die vierde een sit met my pruik. Dis hoe sekere kunstenaars lyk, né? Hulle lyk soos Bobbejaane met 'n pruik. Ek gaan nou 'n lange nou van Aksie Hoompie vir julle lees, maar ek gaan stop voor die einde en dan moet julle hom vir my voltooi. Die man wat al daar lekker kos eet, eet nooit lekker nie. En die man wat heel jaar vakansie hou, het net lekker. Hy sit op sy gat en vet word. Ja. Ek dink julle verstaan die aksioom beter. Want hy het gesê, die man wat heel jaar vakansie hou, het geen rusdag nie. Ek weet wat hy bedoel het, maar ek dink dit was 'n ander tyd gewees daai. Watter tipe ding lees jy? Ek lees so 4 boeke, een in die toilet, een in die slaapkamer, een in die sitkamer en ek hou een altyd in die kar. Enige iets van Parents in Trouble, How to Live After Divorce, Hy is in die toilet. tot by die boek oor Viagra. Wow, hy is in die toilet. Ons glo dit. Glo julle dit? Nee, nee, nee. Wat lees jy? Ook iets van alles. Dus ek is baie lief vir biografieë. Ek lees op die oomblik 'n boek oor China en die hoe hulle oorgeneem is deur die kommunisme en sulke dinge. So, En eendag gaan jy dokter toe, jy kom terug en hy het vir jou gesê daar's 'n goeie kans dat jou laaste Kersfees jou laaste Kersfees was. En dit het met jou gebeur. Wat gaan deur jou kop die volgende uur? Die volgende uur was 'n moeilike uur. Dit is 'n huiluur. Dit is 'n, ja, dis nogal 'n, ja, is bang tyd. Ek het gedink aan my gesin. En daai tyd wat jy met hulle wil deurbring. Juanita, wanneer is jy gediagnoseer? Einde 1995. En jy so 'n paar maande oorgehad het om te lewe en 7 jaar later Ja, sit sy nog hier sit steeds. ek. So moenie vir ons kom baie sê nie, ons dink jy gaan enige plek nie. Jy gaan hier wees vir nog 'n lang tyd. As ek kom so. Ek wil nou nie gedui in hierdie nie, maar ons toer baie. Ek ontmoet baie mense wat nie gesond is nie. Half gesond is, nooit weet hoe dit voel om heeltemal gesond te wees nie. Jy gebruik nou hierdie ding van jou om vir sulke mense aan te spreek. Wat sê jy? Ek wil nou opsommend, wat sê jy vir sulke mense? Steve, mens moet amper meer praat met die mense om die persoon. Die ander mense? Ja, want dis hulle wat die swaarste kry. Die persoon self kan dit gewoonlik hanteer. En onthou, dis nie net kanker wat 'n probleem is nie. Ek bedoel, och, daar's mense met baie hartseer, met depressie, met kinders op dwelms, jy weet, soveel goeders. So mens moet maar net bly wees dat jy jou pakkie kan dra. Ja, absoluut. Hoe het julle dan nou ontmoet, saamgekom en besluit kom ons doen 'n ding? Ek het eintlik van hom op daai tyd se plateopnames bygewoon met die Jerry Bosman. Ja. Orkes, direkte opnames wat min mense gedoen het, né? Ja. Saam met die hele orkes daar. Ja. En ek en Tannie Babs wat baie van die woorde geskryf het, sy het vir daai een woorde geskryf. Ja, maar, ja. Ons het die aand gaan kyk en toe het ons platebaas later jare besluit ons moet 'n duet saam doen. Ja. En om die waarheid te sê, met Feestyd se Wysie was ons nie eers saam in die ateljee nie. Nee. Hy het dit opgeneem en Kaap toe gevlieg en ek het daarna ingegaan en stukkies gesing wat hulle uitgelaat het. En dit was die begin van 'n groot verhouding. Julle het 'n klomp goeders gedoen. Ja. Julle het klassieke goed gedoen, julle het gewone ligte liedjies, julle het tradisionele dis julle waar die wind, dis julle waar die wind. Dis julle waar die wind laat waai. Sê wat? Ja. Wow. Ken julle hom? Jy moet jou FHK ken. As hy. Dis julle waar die wind, dis julle waar die wind, dis julle waar die wind laat waai. Dis julle waar die wind, dis julle waar die wind, dis julle waar die wind laat waai. Dis 'n boerbaaitjie, Dis 'n onderbaadjie, dis 'n onderste boerbaadjie. Dis 'n boerbaaitjie, Dis 'n onderste, dis 'n onderste boerbaadjie. Hey, so het hulle gemaak, so het hulle gemaak. Wat haat julle? Wat is julle peeves? Ek weet julle is, ek sien julle as positiewe mense. Ek praat van positiewe energie, dit weet ons nou, maar daar moet iets wees wie jy like nie. Een is swak diens. Swak diens. Ja. In 'n plek Maar dit waar jy gebeur nie baie in Afrika nie. Het gebeur nogal baie. Al meer en meer. Ek onthou ek stop in Los Angeles buite 'n restaurant dat die eienaar uitloop en jou deur kom oopmaak. En vir jou kom sê, kom eet by my vandag. Ek het amper gesê, my deur toe kom, jy kom van Suid-Afrika af. Jy's reg, swak diens en Ja. En swak bestuurders. Natallers. Nee wat? Nee. Jy kry hulle oral, jy weet. Ek is nogal 'n ou wat op die pad wil hê mense moet weet wat hulle doen. Ja. Jy weet. Mannie, wat sê jy? Mense sonder integriteit. Skelms. Jy weet, sulke goede. Mense wat nie backbone het nie. Jy weet wat ek bedoel. Met watter ander kunstenaars is jy in verbinding op sosiale vlak? Want ek hoor jy doen hierdie etes saam met jou pelle en jy nooi nooit vir my uit nie. Ek weet nie vir my nie uitnooi nie. Het jy ander kunstenaars wat jy op sosiale vlak sien? Sjoe, ons sien mekaar altyd by vertonings. Want ek dink nie daar's veel tyd om op sosiale vlak. Soos ons twee kom so goed klaar, maar ons kuier nie. Ja. Nou en dan voor 'n vertoning ons dalk koffie moet gaan drink om 'n program te bespreek. Ja. En dis omtrent dit. Ja, maar ons weet as ons saam ry, ons het saam gelag, saam gehuil. Die daar wat sy nog lekker gedraf het, het ons gaan draf, jy weet, sulke goed. En dan kom sy by die huis, jy weet, by die hotel of wat ook al, amper soos 'n voelverskrikker, jy weet. Maar dit bind die twee kunstenaars saam. En dan ons verhouding is gebaseer op respek, ongelooflik baie respek, jy weet. So dis nogal baie, baie, baie belangrik.